Baie mense bid vir 'n oplossing, maar nie baie is bereid om die eerste stap te vat nie. Nou ek is Rochelle, ek is 'n doodgewone mamma van Kraaifontein en hele laas jaar het ek in 'n moeilike situasie gesit. Ek het sonder werk gesit. Ek het my werk verloor due to unfair dismissal en ek kon nie werk kry binne in Suid-Afrika nie. Maar jy weet julle, alles het begin verander toe ek daai stap van geloof gevat het. Was ek bang? Ja. Was ek onseker? Ja. Maar weet jy, ek was meer banger om op dieselfde plek vas te sit as wat ek 2020 25 vasgesit het as wat ek hierdie jaar. Ek wil vorentoe beweeg. Ek wil meer vir my kinders gee. Ek wil ook winkel toe gaan sonder 'n sakrekenaar. Ek wou vir my kinders geleenthede gee wat ek nie kon doen nie. Ek wou letterlik geld hê om my huur te betaal, want ek het gesit met 'n eviction brief. Ek het gesit met die mense wat kom meubels opskryf het en dit was op 'n plek waar hulle my meubels wil kom haal het en my kar, maar weet jy, die Here het vir my deurgekom. Ek het daai stap afgaan van geloof gevat en ek het 4 maande terug vir my aanlyn besigheid begin waar ek die skill geleer het om 'n inkomste te maak vanaf my selfoon. As jy daai selfde skill wil leer en jy wil ook meer vir jou familie gee, jy wil ook daai rekeninge toestoot, jy wil ook ja wees sê vir jou kinders in plaas van heeltyd net nee sê. Skryf my ja in die comment section en ek deel met die grootste liefde al daai inligting. Mooi dag.